Kom ons raak stil voor die Here. Want so sê die Hoë en die Verhewene wat in die ewigheid woon, heilig is sy naam. Ek woon in die hoogte en in die heilige plek en by die verbryselde en nederige van gees om te laat herlewe die gees van die nederiges en te laat herlewe die hart van die verbryseldes. Geliefde gemeente, genade vir u, barmhartigheid en vrede van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Kom ons antwoord op die groet van die Here deur vanmôre ook 'n loflied saam te sing, 'n lofpsalm, Psalm 138. Ons gaan die eerste 2 verse daarvan saam sing. Psalm 138. Ek sal met my hele hart, o Heer, u loof en eer, u hoogheid huldig, teenoor die gode in psalm geklank, sal ek bring die dank aan u verskuldig. Ek sal my neerbuig op u eis, na u paleis, die hoog na bowe. En wat daarop volg, kom ons sing Psalm 138 vers 1 en vers 2 staande tot lof van die Here. Oopmaak by Gesang 69, die derde vers. Gesang 69 vers 3 sal ons skuldbelydenis wees nadat ons na die Here se wet geluister het vanmôre. En ons gaan bly sit wanneer ons ons skuld ook in afhanklikheid en in nederigheid voor die troon van die Here kom plaas. Ons luister vanmôre na die samenvatting van die Here se wet, soos wat ons dit in Matteus 22 van vers 34 kry.
En toe die fariseers hoor dat hy die sadiseers die mond gestop het, het hulle allemaal saam vergader. En een van hulle, een wetgeleerde, het de vraag gestel om hom te versoek en gesê, Meester, wat is die groot gebod in die wet? En Jezus antwoord hom, Jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel, en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod, en die tweede wat hiermee gelijk staan. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. Dus wanneer ons soos kinderkies ons afhankelijkheid van God bely en ons skuld voor sy troon bring en dit voor hom erken, dan nooi die Heere Jezus ons in Matteus 11 vers 28 met hierdie woorde, kom na my toe, allemaal wat vermoeid en belas is, ek sal vir julle rus gee. Hy vou ons toe in sy sagmoedigheid en hy dra ons sonder las, zodat ons las lig kan wees. Maar wie in sy sondes volhard, omdat hy homself oortuig dat hy nie so sleg is nie, soos wat die Bybel sê nie, dat hy nie so sondig is, soos wat die Bybel sê nie, loop die gevaar dat die boodskap van Godse genade altyd vir hom verborgen sal bly. Griet is die Heere het ons vrygespreek. Hoe kan ons dan anders as om te reageer op sy vryspraak? Deur te erken en te bely in hierdie God, glo ek. Kom ons doen dit vanmôre aan die hand van die 12 artikels, wat hier soos volg in die hart met my saamspreek, en ons doen dit staande. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, wat gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel, en wat sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Jy kan sit. Geliefdes, ek kan die Here se woord saam met my oopmaak vanmôre by Matteus hoofstuk 11. Ons gaan vanaf vers 25 tot 30 lees, is 'n baie bekende gedeelte.
natuurlijk ook samen met die derde zalig spreek wat in Matteus 5 vers 5 voor ons opgeteken is. Matteus 11 vers 25 tot 30. In daardie tyd het Jesus gespreek en gesê. Nou, dit is belangrijk dat ons die woorde in daardie tyd sal in ag neem, want dit beteken in daardie tyd, watter tyd die tyd toe, dit wat net voor hierdie gedeelte opgeteken is. So hierdie is die agtergrond, die gedeelte waar die Here oor die drie onboedvaardige stede praat met die mense en sê maar, hulle kom nie tot bekering nie, en in daardie tyd, toe hy oor hierdie dinge gepraat het, het Jesus gespreek en gesê, ek loof u Vader, Here van die hemel en die aarde, dat u hierdie dinge verberg het vir wyse en verstandige mense, en dit aan kindertjies geopenbaar het. Ja Vader, want so was dit u welbehaag. Alles is aan my oorgegee deur my Vader, en niemand ken die Seun nie, behalwe die Vader, en ook ken niemand die Vader nie, behalwe die Seun, en elkeen aan wie die Seun dit wil openbaar. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele, want my juk is sag, en my las is lig. Dit is die woord van die Here. Ons gaan stilstaan by vers 29 en 30, neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele, want my juk is sag, en my las is lig. En dan saam daarmee natuurlijk Matteus 5 vers 5, salig is die sagmoediges, sê die Here Jesus, want hulle sal die aarde beerwe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons kom buig vanmorgen voor u neer, die bewus van wie ons is, wat ons is, wat ons dink, wat ons doen, hoe ons optree. Die bewus daarvan dat u ons beter ken as wat ons onszelf ken en selfs nog beter ken as wat die mense rondom ons ons ken. Daarom kom staan ons in afhanklikheid voor u, want ons weet ons enigste troos in die lewe en wanneer ons sterf is dat ons nie aan onszelf behoort nie. Ons enigste troos is dat ons met ons lichaam en ons siel in hierdie lewe en in die lewe hierna aan u behoort, Vader, omdat Jesus Christus ons dier gekoop het deur sy kostbare bloed en ons u eiendom gemaak het sodat ons u Vader kan noem, dat ons in 'n persoonlike verhouding met u kan staan en dat ons uit die fontein van lewende water kan drink en gevoed kan word met die brood van die lewe wat soos die manna uit die hemel op ons neergedaal het in u Seun Jesus Christus. Dis al rede wat ons het om hier te wees. Want in onsself is ons nie waardig nie, maar in Christus is ons begenadig. Het ons gekry wat ons nie verdien nie. En daarvoor dank ons u en eer ons u vir u goedheid. Waar ons dan nou tesame is, Here, en hier by mekaar is om saam u naam te eer,
saam te bely wat ons gemeenskaplik glo, saam versterk te word deur die woord en deur die sakrament. Al is dit dat ons dit net kan sien vandag. Eer ons U. Ons eer U, Here, dat U soveel genade aan mense bewys wat het so min verdien. En daarom vra ons dat U ook U genade woord aan ons sal bekend maak deur U Gees, vanuit U woord wat vir ons opgeteken is, vanuit hierdie woorde van ons Here Jesus, sodat ons dit met dankbaarheid en vreugde kan aanhoor en deur U Gees verander word. In die naam van ons Here Jesus. Amen. Geliefde gemeente van Jesus Christus, het u al in u lewe iemand ontmoet wat so slim is soos die houtjie van die galg? Ken hulle mos? Is daai ouens so wie jy niks kan vertel nie, en jy kan vir hom niks leer nie, want hy weet eintlik alles van alles af, of hy weet ten minste meer as jy oor jouself. Jy gaan dalk nou 'n bietjie minder van 'n stering hê. So hulle wat so slim is soos die houtjie van die galg is die slimste sonder die slimmes. Nie waar nie? Nou weet ek sien eintlik hoe vang my vrou se oog my en hoe stand party van die getroudes mekaar so in die sê en sê ja, dominee, nee, ek ken so iemand. Maar net vir ingeval jy dalk nog nie met so iemand getroud was of so iemand ken nie, gee so 'n rukkie kans as jou kinders klein is, dat hulle net bietjie groter word, dan gaan jy hulle ook leer ken. As hulle tieners word, of kom kuier sommer net 'n bietjie by my. Want daar's nie 'n mens wat slimmer is as hulle nie. Hulle het vir alles 'n antwoord. Nou buiten dat hulle vir alles 'n antwoord het, is daar nog 'n belangrike kenmerk van hulle, en dit is dat hulle ook nooit verkeerd is nie. Nee? Hulle sal bitter moeilik indien enigsins erken dat hulle 'n fout gemaak het of verkeerd is. As jy hulle op hulle foute wys, dan sal hulle altyd vir iets of iemand anderster die skuld gee. Hulle neem baie moeilik verantwoordelikheid vir hulle eie optrede. En jy sal altyd die idee kry, maar die wêreld skuld hulle iets. Al is dit net 'n verskoning. Net as mens soos nou, soos daai ouetjie wat van die fiets afgeval het en sy pa van vra wat het gebeur. Toe sê nee, die fiets het my afgegooi. Dis nooit hy nie. Dis nie hy wat nie gekyk het waar hy gery het nie. Dis nie hy wat nie wat te vinnig gery het op sy fiets en onverantwoordelik was, nie die fiets het hom afgegooi. Dis die fiets se skuld. En dan gaan ons nog en sê ons vir kindertjies, kom slaan die fiets. Maar so gesindheid, broers en susters, skep natuurlik vir 'n mens probleme, nie net in jou verhoudings met ander mense nie, maar uiteindelik ook in jou verhouding met die Here. Want wie met so gesindheid deur die lewe gaan, sal nooit in sy lewe voel dat hy iets het waarvoor hy teenoor God verantwoording moet doen nie. Want sien, vir iemand wat so slim is soos die houtjie van die galg, is selfs sy sonde nie sy eie skuld nie. Ons lees van sulke mense hier in Matteus 11, wanneer die Here Jesus in sy gebed verwys na die wyse en die verstandiges. Dit het nie te doen met die intellek van mense, hoe slim hulle is of hoe baie hulle weet of wat ook al nie. Hy begin sy gebed met hierdie woorde: Ek loof U Vader, Here van die hemel en die aarde, dat U hierdie dinge verberg het vir die wyse en die verstandige.
En wanneer mens dit lees, dan is dat dadelijk, wel tenminste was het bij mij zo geweest, twee vragen wat bij mij opgekomen. Die eerste is, wat is die hierdie dinge waarvan die Heere Jezus praat, dat hy hierdie dinge verberg het? En wie is die wijze en die verstandiges van wie die Heere Jezus praat, vir wie sekere dinge verberg is? Nou, om hierdie vraag te beantwoord, geliefdes, is het belangrijk dat ons die context waarna ek verwijs het met die skriflesing in gedagte sal hou. Want wat is hier aan die gebeur? Matteus teken vir ons sekere gebeure op voordat hy by hierdie gebed van die Heere Jezus kom en hierdie spesifieke woorde wat die Heere Jezus bid. En dit is die gedeelte net voor hierdie waar die Heere Jezus eintlik 'n groot oordeel uitspreek oor drie stede in Israel. Chorazin, Bethsaida en Kapernaum. Het gaan nie so seer oor die stede, die geboue enzovoorts nie, maar eintlik spreek hy oordeel uit oor die mense, oor die inwoners daarvan, wat eintlik verteenwoordigend is van 'n sekere groep mense. En hy spreek die oordeel uit en hy sê vir hulle, maar as die tekens en die wonders en die boodskap en alles wat julle gehoor en gesien het, in sekere van die goddeloosste stede in die Ou Testament gebeur het, sou hulle lankal tot bekering gekom het. Hy sê, as in Tyrus en Sidon die kragtige dade plaasgevind het wat in julle plaasgevind het, sou hulle lankal in sak en as bekeer het, selfs Sodom sou bly staan het. Hierdie dinge waarna die Heere Jezus verwijs in sy gebed, is met ander woorde die boodskap wat hy kom verkondig. Die wonders wat hy doen om sy boodskap te versterk en vir mense te wys dat hy waarlik die Messias, waarlik die Christus is. Dit was 'n kragtige boodskap gewees waarin hy sy volk tot bekering opgeroep het, waarin hy sy volk daarop gewys het dat hulle op 'n dwaalweg is en dat hulle moet terugkeer na God toe. Maar het was ook 'n boodskap waarin hy God se verlossing aangekondig het. En toch lees ons in die Bybel dat sy mense hom van die begin af nie ontvang het nie. En het was vooral die fariseërs en die skrifgeleerdes wat toevallig ook nou die wyses en die verstandiges was. Maar die Heer Jezus praat nie net in die gedeelte oor hulle as 'n groep nie, maar allemaal wat in 'n sekere sin soos hulle gedink en onder hulle invloed was en deur hulle beïnvloed is om op 'n sekere manier teologies te dink. Want hulle was so slim soos die houtjie van die galg. Vir hulle het die boodskap van die Heere Jezus nie sin gemaak nie, omdat hulle 'n ander soort verlosser verwag het as wat hulle gesien het in die Heere Jezus en wat hulle gehoor het by hom. Hulle het verwag dat daar 'n groot, sterk, imposante militêre leier sal opstaan uit die geleerdere van Israel, uit die koningshuis van Dawid, wat as leiers sou kon optree, wat die volk sou kon mobiliseer, wat hulle by mekaar sou bring, sodat hulle die juk van die Romeinse oorheersing kon afskud en vir hulle bevryding kon bring. Sagmoedigheid was waarskynlik een van die laaste eienskappe wat hulle met die Messias sou assosieer, al het die profeet Jesaja in hoofstuk 8, Sagaria, in hoofstuk 9 vers 9 oor hom geprofeteer, dat die Messias wat kom, sagmoedig sal wees, en op die rug van die esel sal ry. Maar daar was ook 'n tweede groep in die Bybel waarvan ons lees, wat as wyses en verstandiges geklassifiseer kan word. As jy miskien 'n bietjie verder lees, en dalk het jy dit al raak gelees, in 1 Korintiërs 2 skryf Paulus, oor die boodskap wat hy en die ander apostels aan die mense verkondig, 'n boodskap wat hy wysheid noem. Maar hy sê, dis 'n ander soort wysheid as wat julle hier op aarde ken, want hierdie wysheid is dit wat van God afkom. En dan skryf hy daaroor, hy sê, ons verkondig dit, ons het die wysheid van God gespreek, wat eintlik neerkom op die verlossingsboodskap wat daar in Jesus Christus is, 'n mensdom wat in sonde geval het, 'n God wat die wêreld so lief het en sy seun gestuur het om vir hulle sondes te betaal, 'n verlosser wat gesterf het en uit die dood het opgestaan het, so dat mense kan lewe.
Hy sê, dis die boodskap, dis die wysheid wat ons aan julle verkondig. Dat julle ook moet sterf om te kan lewe. Hy sê, maar hierdie boodskap is deur die Grieke met hulle wysheidsleraars as dwaasheid beskou. Wyses en verstandiges, vir wie die evangelie boodskap, die boodskap van verlossing en genade verberg is, soos wat die Here Jesus hier bid, is dus hulle, wat dink hulle het nie God en sy verlosser nodig nie. Dis hulle wat die Here dank soos die Fariseer, dat hulle daar nie soos hierdie sondaar is, wat hier langs hulle bid nie. Hulle optrede word gekenmerk deur karaktereienskappe, wat juist die teenoorgestelde van sagmoedigheid is, waarvan ons in die derde saligspreek lees. In plaas van sagmoedigheid is daar by hulle hoogmoed, selfversekerdheid, 'n sondige vorm van selfversekerdheid. Hulle dink hulle saak met God is reg. As jy met hulle oor sonde praat, sal hulle vir jou sê, dis nie ek nie. Dis nie ek daai nie. Hulle sal altyd die vinger wys na almal rondom hulle. En selfs wanneer jy baie spesifieke sondes in hulle lewens uitwys, dan sal hulle verskonings daarvoor uitdink en sê, maar dit is omdat dit gebeur het dat ek hierdie gedoen het. Eintlik is ek maar net 'n slagoffer van my omstandighede. Ek is nie verantwoordelik nie. Of, hulle sal met baie mooie redenasies kom om vir jou te verduidelik, sê, man, dit wat jy nou om my beskryf as sonde, dit kan nie sonde wees nie. As die Here my so gemaak het, en ek wil so leef, hoekom sal hy my so maak as ek nie so mag leef nie? Jy kan nie vir my sê, dis sonde nie. So is al baie redes uit en waarom hulle nie regtig die skuld vir hulle optrede kan vat nie. In ons dag is hierdie wyses en verstandiges natuurlik besig om al meer te word geliefdes en die hartseer werklikheid is dat hulle baie keer selfs ook in die kerk sit. Wat bedoel ons daarmee? Die laaste klompie jare, en miskien het u wat al bietjie ouer is, beleef het nog meer intens as ons wat bietjie jonger is en selfs die wat nog jonger as ons is. Maar 'n mens beleef toenemend, as jy nou in 'n paar verskillende eras in 'n sekere sin geleef het, dan beleef jy hoe dat dinge wat voorheen lynreg teen God se woord ingegaan het en wat mense geen probleem mee gehad het om daarna te verwys en te sê, dit is sonde, dit is nie die wil van die Here nie, dit hoort nie so nie, dat daai dinge vandag in 'n sekere sin gedekriminaliseer word. Dit is asof daar net 'n skuif gekom het in hoe mense dink oor wat is reg en wat is verkeerd. Soos dat die Bybel sê dat dit wat voorheen sleg was, word nou goed genoem en dit wat voorheen goed was, dit word nou sleg genoem. Daar word selfs wette gemaak om mense in staat te stel om sekere vryhede en sekere regte van hulle net openlik en vrylik te kan uitleef. Waarom? Want die wyses en die verstandiges het op 'n punt gekom waar hulle besluit het, man, is nonsens dat die kerk vir ons vertel wat is reg en verkeerd. Ek gaan nie vir my laat voorsê nie. Hoekom moet ek die hele tyd met 'n skuldgevoel in my binneste rondloop oor al die dinge wat ander mense oor my sê? Hulle weet beter as die Here. En partykeer broers en susters is dit juist kerkgangers wat so redeneer. Hulle sê dat hulle die Here dien, maar die Here moet net nie vir hulle sê wat hulle mag en wat hulle nie mag doen nie. Sien broers en susters, wie in hierdie groep val, voel eintlik nie vermoeid en belas nie. Wat is daar wat hulle swaarmoedig voor die Here maak? In elk geval, en ten minste, nie as gevolg van hulle sonde nie. As so iemand sê dat hy die Here dien, dan is dit dikwels net ter wille van die voordeel wat hy dink hy daaruit mag kry. Sonde, en om homself as
een verlore, pathetische sondaar te beschouwen, wat absoluut van God afhankelijk is voor zijn redding, is niet in hulle verwijzingsraamwerk nie. Maar, sê die Heere Jezus, dit het God behaag om zijn boodskap juist niet aan sulkes bekend te maken, maar aan een tweede groep. En hy noem hulle die kinderkies. Het kinderkies bedoel hy natuurlijk dat Godse verlossingsboodskap, wij bedoel niet dat Godse verlossingsboodskap net vir klein kinderkies wat nog niet volwassen is, bedoel is nie. Dit is nie die bedoeling daarmee nie. Dit gaan nie oor jou ouderdom nie. Hy gebruik die woord kinderkies hier om na een specifieke groep te verwijs met een sekere gesindheid en met sekere karaktereienskappe. En hy stel hierdie tweede groep eintlik teenoor die eerste groep op. Die eerste groep is hulle wat reken, hulle kan self oor die weg kom. Hulle wat hulle self as wijs en verstandig beskou en dink dat hulle God nie nodig het nie. Terwyl die tweede groep verwijs na hulle wat afhankelijk is. In een sekere sin soos een klein kindjie wat by een groot stroom water kom en weet, ek kan nie vanself hier oorgaan nie. En hy draai na sy pa toe en hy sê, pa, kan pa my optel en my aan die kant neersit. Dis hulle wat bereid is om in nederigheid te buig en hulle graag laat leer, omdat hulle weet dat hulle wysheid kortkom. Wanneer ons die derde saligspreek in gedagte hou, geliefdes, dan sien ons duidelik die ooreenkomste tussen hulle wat in hierdie gedeelte beskryf word as die kindertjies en daar die salig is, die gelukkig is, wie sy karakter deur sagmoedigheid gekenmerk word. En weer eens is dit nodig dat ons die Here Jezus sy logika in die saligsprekinge tot op hierdie punt sal volg, sodat ons kan verstaan hoekom hy van die een tot die volgende een, tot die volgende een beweeg. Sy disciples, met wie hy bezig is om te praat, die salig is daar die mense wat in die eerste plek sê, arm van gees is. En ons het nou gehoor dat dit beteken, dit is hulle wat weet hoe totaal verloor hulle is, en hoe hulle in hulle self tot niks in staat is vir hulle eie redding nie. Dit is hulle wat besef soos die sondaar wat saam met die fariseer gebid het, dat hulle maar net kan pleit om Godse genade. Want as hulle moet kry wat hulle verdien, dan sal hulle dit nie maak nie. En wie tot hierdie besef kom, wie besef hoe arm van gees hy is, hoe afhankelijk hy van God is, so iemand huil ook oor sy sonde, hy treur oor sy sonde, wat hierdie toestand veroorsaak het, van afhankelijkheid. En dit is op hierdie punt waar ons treurend en afhankelijk voor God staan, waar daar uiteindelijk oorgawe kom, soos een kindjie wat homself in sy vader se hande werp. Iemand wat waarlik sagmoedig is, is iemand wat homself oorgee in die hand van die barmhartige God. Hy probeer homself nie eens meer verontskuldig nie. Hy probeer nie meer verskonings uitding vir wie hy is en vir wat hy doen nie en vir sy optrede nie. Hy aanvaar wie hy is voor God. Iemand wat waarlik sagmoedig is, broers en susters, is iemand wat op daardie punt in sy lewe gekom het, dat hy nie net meer teenoor homself erken, ek is 'n sondaar nie, maar waar hy dit ook aanvaar as ander mense dit vir hom sê. Sien broers en susters, baie mense sal nog so ver gaan as om teenoor hulle self en hulle binneste ten minste te erken, ek is 'n sondaar. En dat ek die Here nodig het.
Maar baie min mense is bereid om dit te aanvaar wanneer 'n medegelowige dit vir ons sê. Wanneer iemand anders dit vir ons sê. Miskien sal ons dit nog aanvaar wanneer dit so in die algemeen gesê word, want ons sal gewoonlik antwoord ja, nee, want ons is eintlik almal mos maar sondaars en dit is so, is reg, ons is almal sondaars. Maar daar's 'n stukkie afstand tussen wat gesê word. As iemand vir my kom sê jy's 'n sondaar, dan sê ek ja, nee, ons is maar almal sondaars. Menende ons is in dieselfde bootjie. Maar wie van ons broers en susters is vanoggend bereid om te hoor? Suster, jy is 'n leenaar, want jy het valse getuienis versprei toe jy oor hierdie saak geskinder het by iemand anderster. Dit is persoonlik, dit is op die man af. Wie van ons is vanmôre bereid om te hoor, broer, jy is 'n moordenaar? Want jy het iemand met jou woorde vernietig. Of, broer of suster, jy is 'n egbreker. Want jou oë het gedwaal. Of my kind, jy is 'n dief. Want jy het gesteel toe jy afgekyk het en iemand anders te sy huiswerk afgeskryf het wat nie joune was nie. Nou raak dit 'n bietjie moeiliker om na onsself te verwys as sondaars, nê? Want daai sonde begin nou 'n naam kry. En hy word aan my adres toegeskryf. En tog is dit juist hier, broers en susters, waar gelowiges van die wêreld verskil. Dis hier waar kindertjies van die wyses en die verstandiges onderskei word. Die wyses en die verstandiges sal sulke aantuigings met alles binne in hulle beveg. Hoekom? Want ons regte word aangetas. Ons waardigheid word geskend wanneer iemand vir ons sê dat ons nie so goed is soos wat ons gedink het ons is nie. Die kindertjies, die ware sagmoediges, tree egter anderster op. Ware sagmoedigheid, skryf Dr. Martin Lloyd-Jones, beteken, ons verdedig onsself nie meer nie, want ek besef, daar is niks om te verdedig nie. Ons weet, ons verdien alles en selfs nog erger, as wat almal van ons sê. Ware sagmoedigheid gaan dus met nederigheid en eerlikheid gepaard. Ware sagmoedigheid, broers en susters, is in 'n sekere sin om verstom te wees oor die feit dat God en ander mense my ten spyte van wie ek is, nog steeds so goed behandel. Dit is 'n vreemde karaktereienskap. Maar so anderster as die wêreld waarin ons leef. En dit bring 'n mens by die vraag, maar waar kry ek hierdie sagmoedigheid? Hoe word ek soos 'n kindjie wat weet hoe afhanklik ek van God is en myself totaal en al aan hom oorgee en my deur hom laat leer? Dit gebeur, broers en susters, wanneer jy 'n sagmoedige verlosser ontmoet en deur hom uitgenooi word en by hom rus kry vir jou siel. Kom na my toe, sê die Here Jesus. Almal van julle wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op my en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele. So nooi hy. Hy nooi elkeen wat deur die Heilige Gees oortuig word van die gewig en deur die Heilige Gees bewus gemaak word van die las wat die sonde op ons skouers kom plaas.
Hy nooi hulle wat soos kindertjies gebuk gaan onder die naakte werklikheid van hulle swakheid en hulle verlorenheid. Hy nooi hulle wat weet hulle is uitgelewer, wat huil oor hulle sonde, wat soos kindertjies verlangend na 'n vader kyk en om genade smeek. Hy sê, kom, my las is lig, my juk is sag. Wat bedoel hy dan daarmee? In die eerste plek beteken dit dat hy ons nooi om ons laste op hom te gaan lê, geliefdes. Hy nooi ons om dit wat vir ons self te swaar is om te dra, vir hom te gee. Maar dis waarvoor hy gekom het, om ons sondelas op sy skouers te neem. Om die verantwoordelikheid wat op ons rus om te betaal vir ons eie sondes, om te betaal vir iets wat ons nie kan betaal nie, om te sê ek sal dit vat. Al het hy dit nie verdien nie. As groot sagmoedige het hy sy lewe geoffer, sodat ons nie ons sin hoef te verloor nie. Dis waarom die nagmaal ons ook vanoggend herinner. Dat hy ons laste op hom geneem het. Dat hy die laste van die kindertjies op hom geneem het. Dat hy die een is wat vir ons rus bring. En 'n kalmte bring vir elke siel wat onstuimig en ontsteld is oor sy sonde. Maar die tweede plek beteken om die las van die Here Jesus en sy juk op jou te neem, dat hy dit wat swaar en te moeilik vir ons was, namelijk om uit ons eie uit aan God gehoorsaam te wees soos wat hy vra, dat hy dit nou vir ons moontlik en selfs maklik maak deur die kragtige werking van sy Gees in ons lewens. Want hy werk deur sy Gees in ons harte. Daarom sê hy, kom na my toe en leer by my. Uit sy sagmoedigheid uit leer ons. Ons leer diensbaarheid. Ons leer wat het beteken om waarlike disipel te wees en met oorgawe in sy wil te lewe. Ons is bereid om onderrig te word sodat ons in sy voetspore kan stap. Salig is broers en susters, hulle wat by Christus rus gevind het. En hulle wat sy juk en sy las op hulle geneem het, hulle is nie mense wat sonder verantwoordelikheid is nie. Hulle is net in 'n posisie geplaas om hulle verantwoordelikheid met vreugde en met vrymoedigheid te gehoorsaam. Hulle is van nature ook dan anders as wat jy in die wêreld kry. Hulle karakter is anders. Die manier hoe hulle teenoor mekaar is, die manier hoe hulle teenoor ander mense optree, is anders. Hulle is van nature gematigde mense. Hulle is nie uit die staanspoor uit bekleierig en opvleend en op die agtervoet en dadelik verdedigend nie. Hulle is nooit swak nie. Maar hulle hoef hulle self ook nie teenoor ander mense te laat geld nie. Hulle is nie wraakgierig nie, want hulle weet die wraak kom God toe. Hulle is geduldig en hulle is lankmoedig, al beteken dit ook, hulle moet onregverdig ly. Want hulle is bereid om soos Christus te wees, wat toe hy uitgeskel is, nie terug uitgeskel het nie. Toe hy gely het, nie gedreig het nie, maar dit oorgegee het aan hom wat regverdig oordeel. Vir die saliges, hulle wat in sagmoedigheid voor God en teenoor hulle medemens leef, is daar dan ook 'n groot belofte opgesluit. Die heerlike belofte dat hulle die aarde sal beerwe. Dit beteken eerstens dat die saliges in hierdie lewe vergenoegd is. Dit is tevrede. Want hulle het rus gevind. Hulle het in Christus die aarde en alles wat God in die aarde aan die mens bied
ontvang, zodat het in dienst kan staan van die koninkrijk, en zodat hulle dit kan beleef als een manier hoe God voor sy kinders zorg. Maar hulle sien ook met dankbaarheid en met verwachting uit na daar die dag, wanneer hulle die nieuwe hemel en die nieuwe aarde als erfenis zal ontvangen. Lieve broers en zusters, wie in sy lewe so slim soos die houtjie van die galg is, gaan homself oortuig dat hy nie die sagmoedige Christus nodig het nie. In hulle wysheid en vernaamheid sal hulle voortgaan met hulle sonde en hulle self oortuig dat hulle reg is, totdat hulle Christus eendag gaan ontmoet nie meer as die sagmoedige nie, maar as die regverdige wat sal oordeel. Die echter soos 'n kindjie is en sy afhanklikheid ken en die bewus is van sy eie swakheid en sonde, so iemand sal in die arms van die sagmoedige inhardloop en sal rus vind. Sy laste sal van hom afgehaal word, want sy sonde las word verwyder. Hy sal 'n nuwe juk kry en deur die gees van Christus sal hy verander word om die las van ware disipelskap op sy skouers te neem en dit met 'n gees van sagmoedigheid te dra. Wanneer ons hierdie boodskap hoor, geliefdes, dan ewe skielik besef ons die Here Jesus is reg. Die sagmoediges is die ware gelukkiges, want hulle het by die sagmoedige rus gevind. Amen. Geliefdes in die Here, die heilige nagmaal is deur ons Here Jesus self ingestel. Paulus sê in 1 Korinte 11 vers 23 tot 26, want ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem, eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word, en doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die nuwe testament in sy bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Die nagmaal is in wese 'n verbondsmaaltyd wat ons verbintenis met ons verlosser Jesus Christus uitdruk op 'n tasbare wyse. En daarom het dit die volgende betekenisse. Dis in die eerste plek 'n gedagtenismaaltyd. Die Here het by die instelling daarvan gesê, doen dit tot my gedagtenis. By die gebruik van die brood en die wyn roep die gemeente homself die hele lydensweg van die Here Jesus voor die gees, hoe hy sy lewe gegee het, hoe hy die lydensbeker leeg gedrink het, hoe hy niks gesê het en in sagmoedigheid sy lyding stilswygend aanvaar het, hoe hy van God verlate was en uitgeroep het, my God, waarom het u my verlaat, sodat ons nooit die vreesagtige vooruitsig om deur God verlaat te wees en die gesig hoef te staar nie, en hoe hy soos 'n koringkorrel in die grond geval en gesterf het. Die nagmaal is ook 'n waarborg. So seker as wat hierdie brood voor ons oë gebreek en hierdie beker aan ons gegee word en ons dit met die mond eet en drink, so seker het ons deel aan Christus, aan sy lewe en aan sy opstanding. Hierdeur waarborg hy aan ons sy seënverdienste so volledig asof ons self voor God gestaan het, asof ons self die straf op ons sonde gedra het, self daarvoor gesterf en opgestaan het en self
ons gerechtigheid voor God verwerf het. Christus sê immers, dit is my lichaam en dit is my bloed. Die sekerheid van hierdie waarborg is nie gegrond op hoe ons voel nie, of hoe ons in ons gemoed ingestel is nie. Die sekerheid is gegrond op die tekens, wat ons kan sien, en wat ons met ons sintuie kan beleef. Daarom is dit op die Here self gevestig. Die nagmaal is ook een gemeenskapsmaaltijd. In die nagmaal vier ons ons gemeenskap met die Here Jezus en met mekaar. Die vernagmaal verbind ons met sy dood en help ons ook om in gemeenskap met hom te kan lewe. En die Here, die Heilige Gees, is Christus ook self in die nagmaal by ons teenwoordig, sodat ons eenheid met hom op een baie konkrete manier sigtbaar word en beleef word. Verder word ons deur die Gees ook met mekaar as lede van een lichaam in broederlike liefde verbind, omdat dit een brood is, het soos allemaal een lichaam, want ons het allemaal deel in die een brood. Die nagmaal is een verwagtingsmaaltijd. Ons verkondig by die nagmaal ook ons toekomsverwagting. En ons het in hierdie feestmaal die wonderlike versekering dat die Here Jezus een met ons is, en toch sien ons uit na daardie dag wanneer ons die aarde in sy volheid sal beerwe, en aan die feestmaaltijd, is die bruiloftsmaaltijd van die lam, as bruid van Jezus Christus sal aansit. Die nagmaal is ook een vreugdefeest, en die nagmaal spreek die tekens wel van die wijn en die brood, spreek wel van die lijding en die sterwe van die Here Jezus, maar die nagmaal is viering, staan nie in die teken van rouw en droefheid nie. Dis 'n vreugdefeest, want die heiland bevestig vir ons op 'n besondere wyse die vrug van sy lyding, sterwe en opstanding. Die gevolge daarvan, met ander woorde. En dis waaroor ons bly is. Die nagmaal is ten slotte ook 'n dankbaarheidsmaaltyd. By die gebruik van die tekens dank ons Christus met ons hele wese. Dis ook ons ernstige voorneme om uit dankbaarheid ons lewens opnuut aan God te wy. En ons doen dit met 'n opregte liefde vir hom en vir ons naaste. Die Here Christus het ons beveel om die nagmaal te vier. En wanneer ons dit doen, dan verseker die Heilige Gees ons van twee uitsonderlike waarhede. Eerste is dat Jesus Christus vir ons sondes gesterf het, dat hy ons laste op hom geneem het. En die tweede is dat ons in die geloof so met hom verenig word, asof ons self gelei het, self die skuld voor God in volle betaal het. En verder, kom voet Christus ook deur die nagmaal ons siele vir die ewige lewe. Broers en susters, aangesien dit ons begeerte is om die seën van die nagmaal te ontvang, is dit nodig dat elkeen homself eerlik en deeglik in die teenwoordigheid van God sal ondersoek, sodat hy of sy nie 'n oordeel oor homself eet en drink nie. Dit is waarom ons ook vanmôre, elkeen wat aansoek gedoen het met goeie getuienis van die kerkverbande wat dieselfde oortuiging as ons deel in die geloof, uitnooi om saam met ons die nagmaal te gebruik, soos wat dit ons gebruik is hier. Hoe word ons dan opgeroep? Ons word opgeroep om ernstig na te dink oor alle sondes wat ons met gedagtes, woorde of dade gedoen het. Daar is ook sondes van versuim waar ons nagelaat het om die wil van die Here te doen. En hierdie selfondersoek moet ons ook tot opregte berou voor die Here bring. Ons moet opreg glo dat al ons sondes op grond van die soenverdienste van Jesus Christus vergewe is. En dat hy alle sondes wat nog teen ons sin in ons oorgebly het met sy bloed bedek. Ons moet ons ernstig voorneem om voortaan met ons hele lewe dankbaarheid aan die Here te bewys, deur in ware liefde, en ons kan miskien byvoeg, in ware sagmoedigheid, tot hom en tot ons naaste te lewe. Nou moet by ons 'n ernstige begeerte wees, om ook in hierdie nagmaal, of ons dit gebruik, of nie gebruik nie, en miskien net 'n toeskouer is vanmôre daarvan, om steeds
door die boodskap daarvan versterkt te worden in ons binnenste. Mag die almachtige, barmhartige God en Vader van ons Here Jezus Christus, door sy Heilige Gees, ons daartoe help. Geliefdes, ek gaan geleentheid gee vir die diakens om die tafel gereed te maken.